Goeiedag, my naam is Isaac Smit, streeksbestuurder by Argo SA en ek wil graag vandag aan u bekendstel ons nuwe X7624. Hierdie reeks trekkers van ons is toegerus met 'n Beta Power 6.7 liter machine, wat wel die nuwe generasie 5 machine is, wat vir u dan nou lewer 170 kW en dan 983 Newtonmeters vanaf 1400 tot en met 1900 RPM. Die daaglikse onderhoud op hierdie reeks trekkers van ons is maklik bereikbaar en u kan sien hy maak heel wat oop waar u kan skoonmaak op die radiator, op die oilkoeler, op die intercooler, op die dieselkoeler en die aircon. Die dieselsisteem op hierdie trekker van ons is wel Common Rail en kom standaard in Suid-Afrika in met AdBlue en die gewone diesel. Die gewone diesel tank se kapasiteit is 350 liter en die AdBlue is 52 liters. Hierdie trekker voldoen aan die nuutste tegnologie vir skoon ontbranding. Die huisvermoë is 9.3 ton en die trekker word standaard gelever met 'n kategorie 3 quick hitch. Die hidroliese pomp lewer 160 liters per minuut, wat wel 'n geslote stelsel is waar dit na agter vir u gelewer kan word op die 4 hidroliese punte. Elke hidroliese punt kan vanaf uit die kajuit verstel word die lewering wat u wil gebruik om die regte implement agter dan te kan sleep of te gebruik. 'n Tweede pomp wat vir u lewer 44 liters per minuut word gebruik vir die stuurstelsel op die trekker. Die 4-stage variable transmissie in hierdie reeks trekkers van ons maak hom veelsuidig vir die gebruik vir die alledaagse gebruik daar buite. Die 4 stages kan u selektief kies binne die trekker van waterspoed tot en met waterspoed u dit dan wil gebruik. Die loopspoed is vanaf 0.4 km/h tot en met 40 km/h. Die ergonomiese uitleg van die kajuit maak dat alles maklik bereikbaar is. Van waar ek sit op die stoel is al die kontroles aan my regterkant op die stoel wat saam met my beweeg. Die My function bestaan uit 5 knoppies wat jy vooraf kan programmeer om die werksverrigting te verhoog met die gebruik van die trekker en die implemente. Die kajuit is gemonteer op 'n meganiese cab suspension wat help met die rygemaak soos u die trekker hanteer. Die in- en uitklim in die trekker word vergemaklik met die tilt van die stuurkolom. Die X7624 het markleier tegnologie binne in hom. Vir u as boer om te gebruik en die dag tot dag werk te doen en daarmee geld te spaar. Kontak gerus die naaste handelaar vir enige navraag of aankope wat u wil doen. McCormick Power Technology.